Een mens wil nie eintlik 'n persepsie skep wat mense moet verwag nie. So as jy miskien eendag opstaan en jy wil nie grimering aantrek nie en jy stap uit, dan is mense maar nou, wie is dit? Terwyl jy nooit grimering dra nie en dan sit jy eendag aan dan sê hulle, "Ha, jene, jy kan nog mooi lyk." So dis eintlik beter om daai kant toe te gaan as die ander kant. Sy is huiwerig om grimering te dra. So gaan ek sagte, subtiele kleure gebruik wat sy skaars kan raak sien? Beslis nie. Sy is op glam guru. As jy tyd het vir net een grimeeritem, laat dit die Eternal Red lipstick wees wat ek al reeds aangewend het, want dit helder jou hele gesig op, al gebruik jy niks anders. Jou velpigmentasie mag dalk nog 'n rukkie neem om te verlig, maar tot dit gebeur, tik my 2-in-1 poeier onderlaag aan op areas waar jy meer bedekking het om jou vel 'n meer eweredige en egalige afronding te gee. So as ek grimering aansit, sou ek 'n eyeliner of 'n eye pencil aansit en 'n eyeshadow. Dit sou en dan natuurlik lipstick, maar met die masker is dit 'n bietjie moeilik. Blosser is altyd die stiefkind van grimering, want baie vroue is huiwerig om dit te gebruik. Die Sunkissed Blusher, wat uit twee vermengingskleure bestaan, sal jou laat lyk asof jy deur die son gesoen is, maar nog nooit deur die weerlig geslaan is nie. Met 'n groot blosserkwas wend dit net aan op die appels van jou wange. As jy ligte oë het, is hierdie Sunkissed Blusher die ideale oogskadu om jou hele oogkleur op te helder. As jy dit met 'n dunner kwassie aanwend, kan jy sommer op dieselfde tyd jou oortollige ooglidvelle bietjie verbloem. Ek dink dieselfde in terme van produkte wil ek leer as dat daai een ding is wat jy gou kan doen. Wat is dit? As jy min grimering gebruik, moenie jou tyd en geld mors met 'n bruin mascara nie. Die effek is net te gering. Die swart superlash mascara is nie net water en smeerbestand nie. Dit sorg sommer ook dat jou wimpers ekstra swart, lank en welig vertoon. Selfs min grimering kan die hele dag mooi lyk as jy belê in die Moisture Seal grimeerselaar. Met 'n grimering wat vinnig en maklik is, wys dit tog dat jy nou weer lus is om die lewe na grendeltyd aan te vat.